Hierdie is 'n uitnodiging aan die almal wat al in die Serengeti was en graag die migrasieroute wil voltooi, of aan die van u wat die spring van die diere deur die rivier wil sien. Want dit is wat gebeur aan die boepunt van die Serengeti, wat in Kenia geleë is. Hierdie deel van die park staan bekend as die Masai Mara, en in Augustus reis ons daarheen oor die lang naweek van Vrouedag. Kom reis saam met ons en kom beleef Nkuru Nasionale Park, daar waar baie renosters is en baie buffels is, en wat bekend was vir die verminke, wat nou allemaal by meer Elementaita is. Ons bly daar in 'n heerlike hotel en die voorlewe is iets uit 'n ander wêreld. Ons gaan ook per boot op die meer en het 'n kans om hierdie flaminke te sien. En dan reis ons na die Masai Mara, hoopend van die Serengeti. Ons bly vir 3 dae in 'n luxe tent in 'n lodge op die oewer van die Mara rivier. Wil jy dalk die geleentheid terwyl jy met 'n drankie sit om te sien hoe die migrasie plaasvind? Dit is nou wat die mense na verwys as die spring van die rivier, maar dit is eintlik die boonste gedeelte van die migrasie. Ons het 2 wildritte per dag en ek is verseker dat in tyd in hierdie 3 dae jy die geleentheid gaan hê om die spring van die diere deur die rivier te beleef. Dit is iets ysliks. Mens sit daar en jy wag in afwagting en jy sien hoe hierdie troppe by mekaar kom en een groot trop word en dan uiteindelik kom hulle nader en nader. En meneer Zebra gaan eers en hy gaan kyk en dan draai hy om en gaan terug. En dan kom hulle weer laarikkie en hy kyk weer en dan draai hy terug en al die troppe verdwyn en verloop weer weg. Na rukkie, dan sien ons hier kom die troppe weer en die zebra spring en dan spring allemaal en dit is asof hulle buite hulle self raak, die een spring na die ander en dit is glad nie mooi om te sien hoe een krokodil een vang nie, maar dit is baie mooi om te sien hoe een seekoei een klein kalfie help om aan die ander kant van die rivier te kom. Kom, wees deel van hierdie klein groepie, daar is nog 8 sitplekke beskikbaar. Kom saam in Augustus 2019. Sien uit om van u te hoor.